Goeiemorgen. Ek het gesê dat Moses ons baie kan leer oor wat geloof is. So ek is nog nie klaar met hom nie. Verlede vrijdag het ek gesê dat geloof 'n bewuste keuse vir God is. Dis dikwels 'n onpopulêre keuse. Nie alleen moes Moses kies om die rykdom en die eer van die Egiptiese prins prys te gee nie, maar dit het om ook die vervolging van die Farao op die hals gehaal. En as jy nou die geschiedenis van die Israelitiese trek deur die woestyn onthou, dan is dit baie duidelik dat sy keuse vir God om dikwels onder sy eie mense onpopulêr gemaak het. Moses is kwalik geneem vir alles wat verkeerd geloop het langs die pad. Hoeveel keer wou die volk nie terug Egipte toe nie, of weg van God af, agter die goue kalf aan nie. En Moses het keer op keer vir God bly kies, selfs al het het om die gramskap van sy volksgenote op die hals gehaal. Moses leer ons dat geloof nie net eenmalig en doelbewuste keuse is nie, maar 'n keuse is wat keer op keer herhaal moet word, 'n volhardende keuse. Deur die geloof het hy Egipte verlaat sonder om bang te wees vir die woede van die koning, want hy het volhard, soos een wat hom die onsienlike sien, sê die Hebreërskrywer. En dis na hierdie volharding in die geloof, die voortdurend kies vir God, of dan die gebrek daaraan, waarna Jesus ook in die gelykenis van die saaier verwys. In twee gevalle, waar die saad nie vrug oplewer nie, die wat op die rots geval het, en die wat tussen die dorings geval het, gaan dit spesifiek om die gebrek aan volharding. Die wat is soos saad wat op klipbanke gesaai is, het wel gretig geglo, maar hulle laat het echter nie in hulle wortel skiet nie, en hou nie lang uit nie, sê Markus 4 vers 17. Die wat is soos saad wat tussen die dorings geval het, het ook aanvanklik geglo, maar die bekommernisse van hierdie wêreld, die verleiding van rykdom, en die begeertes na allerlei dinge, dring in en verstik die woord, en dit bly sonder vrug, sê Markus 4 vers 19. Die lewe bestaan uit 'n reeks keuses. Elke nuwe dag kry jy die kans om weer te kies, om te kies om God te volg en op sy pad te loop, om positief te wees, om nie sonde te doen nie en God en ander mense lief te hê. Of om te kies om jou eie kop te volg, jou eie ding te doen, van God se pad af te dwaal op afdraaipaadjies wat jou al hoe verder van hom af laat wegdwaal. Soms selfs sonder dat jy dit agterkom. Geloof is om volhardend vir God te kies. Dis waarvan Jesus in Lukas 8 vers 15 ook sê, die deel van die saad wat in goeie grond val, dui op die wat die woord met 'n goeie en opregte hart hoor, en dit bewaar en deur volharding vrug dra. Sy eie volhardende keuses vir God, ten spyte van die ongewildheid wat dit teweeggebring het, het Moses beweeg om aan die einde van sy lewe 'n ernstige beroep op die volk te doen. Kies dan die lewe, sodat jy kan leef, jy en jou nageslag, deur die Here jou God lief te hê, na sy stem te luister en aan hom vas te hou. Kies vandag die lewe, kies vir God. Kom ons bid saam. Here en Hemel Vader, help vir ons om elke dag bewuslik vir U te kies. Elke keer wanneer ons 'n keuse moet maak, te vra, wat wil U, Here, moet ek doen, sodat ons kan lewe in Jesus se naam. Amen.